Hi julle, welkom by die heel eerste Afrikaanse episode van Borsenstal. Ons gaan tuisgemaakte roomys maak in die superkos wat dit veronderstel is om te wees. Ja, die winkelgekoopte weergawe van vanilla roomys is dalk meer maklik, maar ons moet doelbewus wees met ons kos en ons liggaam op die beste manier moontlik voed. Ek gaan my KitchenAid staanmenger vir vandag se resep gebruik. Eers sal ons 2 koppies swaar room by ons mengbak voeg. Ons sal dit dan op 'n medium spoed vir ongeveer 3 minute meng. Terwyl ons wag vir die room om stywe punte te vorm, sal ons 2 eiergele van die eierwitte skei. Daardie eier het bietjie avontuurlustig gevoel en besluit om te verdwaal. Wanneer die room stywe punte begin vorm, voeg die eiergele by die mengbak en meng totdat die eiergele deeglik in die room gemeng is. Voeg dan 2 eetlepels suiwer heuning by. Suiwer heuning is van die gesondste kosse wat jy kan eet en dit smaak heerlik. Ek gebruik vandag Himalayan pink sout en ek gaan net wat soos 'n teelepel lyk by die mengbak voeg en meng totdat alles saamgemeng is. Nou begin die regte pret wanneer ons ons roomys aanhegsel uit die vrieskas haal waarin dit ten minste 48 uur was. Dit is goed om jou roomys aanhegsel 24/7 in die vrieskas te bære as jy kan. Indien nie moontlik nie, maak seker dat dit ten minste 48 uur in die vrieskas afgekoel het voor gebruik. Ons gooi dan nou ons roomysmengsel in ons roomys aanhegsel en begin dit vir tussen 5 en 10 minute op 'n lae spoed karring. Na net 5 minute was die roomys dikte na my smaak. Nou kan ons ons tuisgemaakte roomys in ons pragtige roomyshouers bedien, wat jy ook in die vrieskas kan sit as jy nie dadelik die roomys bedien nie. Kyk hoe romerig en heerlik lyk ons roomys en dis verseker meer 'n sneeustorm roomys as wat dit 'n sagte roomys is, wat presies is wat ek wou hê. Dit is tyd om die smaaktoets te doen en soos jy kan sien, dit het heerlik gesmaak. Dankie almal vir die kyk. Tot volgende keer. Mag julle 'n wonderlike dag hê.